Uit die Valkenburg het ek ontvlug. En denk my nou in Korensbaai terug. Ek speel met paddavis in die stroom. En kerf swaarstukas in 'n rooi kransboom. Ek is die hond wat op die strande draf. En dom alleenig teen die aandwind blaf. Ek is die seevoel wat verhonger daal. En dooie nagte opdis as 'n maal. Die God wat jou geskep het uit die wind. Sodat my smart in jou volmaakheid vind. My lijk lê uitgespoel in wier en gras. Op al die plekke waar ons eenmaal was.